julle almal baie welkom vanoggend by ons tekkiesdiens. Baie dankie dat jy saam met jou kinders ook vanoggend ingeskakel het. Dankie dat julle deel was van die afgelope week se Pinksterreeks. Ek hoop julle het regtig ook so geniet soos wat ek het geniet het. Ons het deur fotoalbums geblaai. Ons het hersblare bymekaar gemaak. Ons het paaseiers oopgebreek. Ons het sambrele oor ons koppe gehad. Ons het sonbrille opgehad. Alles om ons te kom herinner aan dit wat die Heilige Gees elke dag in ons lewens doen. Nou vandag vier ons Pinkster. En dit beteken dat vandag dink ons aan die dag waarop die Heilige Gees uitgestort is, so bietjie meer as 2000 jaar terug. Maar weet julle wat, op daardie dag het die hele wêreld 'n ander plek geword. Die Heilige Gees het binne mense kom woon. En dit het ander mense weer verander om in Jesus te begin glo. En soos wat hulle in Jesus begin glo het, het hulle die Heilige Gees ook ontvang, sodat hulle al hoe meer soos Jesus kon leef. Nou soos wat ons vir mekaar in hierdie week ook gesê het, die Heilige Gees leef in ons ook. Van kleins af is die Heilige Gees ook deel van ons lewens. Dus vanoggend het ek een van hierdie looprame hier by my, en ons gaan vanoggend na looprame kyk en na krikke kyk en hoe ons daaruit ook kan leer wat die Heilige Gees ook in ons lewens doen. So as jy dalk miskien 'n paar krikke het wat daar iewers in die huis lê, of miskien dalk jou ouma se loopraam, wil ek gou vir jou vra of jy dit nie kan gaan haal nie. Maak net seker dat dat ouma mooi eers veilig sit voordat jy dit vat, en dan sien ons mekaar nou weer. Sy, hoop jy nou jou krikke of jou loopraam saam met jou by die TV. Ons gaan nou eers saam staan en dan gaan ons 'n liedjie sing waarmee ons ook vir Jesus gaan dankie sê dat die Heilige Gees ook in elkeen van ons woon. Wonder, wie van julle het al 'n been gebreek sodat jy krikke nodig gehad het om te kon beweeg, of selfs 'n rolstoel, of selfs 'n loopraam nodig gehad het? Nou dink gou 'n bietjie saam met my. Sê nou maar daar was nie goed soos krikke of looprame of rolstoele gewees nie. Dink gou 'n bietjie hoe sleg dit sou gewees het, nê? Jy sou die heel dag op dieselfde ou plek moes gesit het. Mense sou goeders vir jou moes kom aandra, jou pappa en jou mamma sou heeltyd vir jou goed moes aandra, of hulle sou jou moes ronddra die heeltyd, en dit sou vir jou ook nie lekker gewees het nie, want jy kan nie rond beweeg met jou krikke of met 'n rolstoel of met 'n loopraam nie. En weet julle wat, eendag het iemand gesê dat om 'n kind van God te wees is amper dieselfde soos krikke. Nou wat dink julle sal hulle met dit bedoel? Hulle bedoel eintlik dat elke kind van God is eintlik maar net 'n swak in hulle self, en het daarom iemand nodig, vir God nodig, om regop te kan staan, net soos wat ons hierdie krikke nodig het wanneer ons ons been gebreek het. So hulle sê eintlik, wel, ons glo eintlik net in God omdat ons in onsself te swak is. En weet julle wat? Dis eintlik presies wat die Bybel ook sê. Die Bybel sê vir ons,
dat alle mense swak en sondig is, dat alle mense geval het en iemand nodig het om hulle te op te help om te kan op hulle voete staan. En ons weet dat dit net God is wat ons kan ophelp en vir ons die krag kan gee om dit te kan doen. Hoor wat sê Romeine 8 vers 26, daar staan, die Heilige Gees staan ons in ons swakheid by. Die Heilige Gees is die een wat ons help wanneer ons geval het, en hy is die een wat ook so skrikke ons help wanneer ons seer gekry het. En dan staan daar in vers 31, as God vir ons is, wie sal dan teen ons wees? En dit het my laat dink aan mense wat arm druk. So kyk gou 'n bietjie na die volgende video. Het julle gesien wat in hierdie video gebeur het? Eerste het die mamma teen haar kind arm gedruk. Nou dink julle dit is fair? Nee, dit is mos nie fair nie, want die mamma gaan mos elke liewe keer wen, want sy is groter en sy sterker as haar kind. Maar wat het toe gebeur? Oomblik toe die pappa bykom, toe wen hulle twee somme baie maklik vir mamma met hierdie armdruk kompetisie. En weet julle wat, dis presies wat Romeine 8 vers 31 vir ons sê. As God aan ons kant is, wie kan teen ons wees? Die Heilige Gees wat aan ons kant is, gaan maak dat ons altyd in die wenspan is. Dis soos hierdie krikke. Die Heilige Gees staan ons in ons swakheid by. Die Heilige Gees is aan ons kant om ons reg op te hou en om ons op te tel wanneer ons geval het. So wanneer jy weer mense in die strate sien loop, dalk met krikke, of iemand in 'n rolstoel daar in die mall, of in 'n loopring in die hospitaal, of waar ook al, maar as ons dit elke keer sien, kom ons herinner onsself aan dat die Heilige Gees ook soos krikke is, wat ons reg opbou in die lewe. Ons gaan nou saam nog 'n lied sing, wat ons ook vir die Here gaan dankie sê, dat hy ons ook reg opbou, en dat hy aan ons kant is. Kom ons sing lekker saam.
Ek wil sommer net baie dankie sê dat julle hierdie week so saam met my ook deelgeneem het aan ons kinderpinksterreeks. Ek het dit regtig saam met julle ook geniet. En mag jy in hierdie week ook weet dat die Heilige Gees naby aan jou is. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Here, baie dankie dat ons ook vanoggend net weer kon gehoor het dat as U aan ons kant is, wie kan dan teen ons wees? Dankie dat ons kan weet U is die krikke wat ons in ons lewens reg ophou. U is die een wat ons ophelp. U is die een wat ons in ons swakheid bystaan. En ek wil bid, Here, dat U vir elke kind en vir elke pappa en mama ook in hierdie week sal bystaan met enige iets wat hulle dalk mag beleef in hierdie week. Dankie dat ons kan weet, U is so naby, dat U selfs binne in ons elkeen leef. Ons loof en prys U daarvoor. In Jesus se naam, amen. Mag julle 'n lekker Sondag verder hê en 'n lekker week vir julle almal. Bye!